Ons Facebook-vriende by Pasala wil graag hê jy moet jou hemp uittrek en dames, julle weet wie julle is. Oh, okay, wel. Ek weet dit so mooi van dit is 'n bietjie koud hier bo in die berg, maar dit is wel iets van 'n I don't know what that is, but yeah. Wel, ek dink die dames sal nou baie gelukkig wees en ek ook.